Oké, okay, baie mense vraag van my die verskil tussen warm en koue rook. Nou, dit is seker maar moeilik vir die mense wat nie weet waaroor dit gaan nie om te verstaan. Koue rook beteken dat jou baars of die vleis wat jy rook se temperatuur binne in hierdie kas moet oor 30 grade moet gaan. Met ander woorde, ons wil soveel as moontlik rook hê met so min as moontlik hitte. Nou ek het vir my 750 gram die koffieblik, nie Frisco nie, Frisco het ons nie aan mee gedrink. Hy lyk so opgesny. Ons gebruik het vir 'n chimney charcoal starter by die Weber ook. Hy werk nogal lekker daar by die Weber en hy kos nie ek dink hy kos R350 by hulle. Hier by ons kos hy bo by Spar R57 en nog vol kits koffie ook. So, wat ek doen? Ek vat 'n siffie. Dan sit ek hom op twee bakstene. Dan vat ek hierdie blik. Sit ek hom op die siffie, dan gooi ek binne hierdie blik daai donkie drol charcoal goed wat 'n mens kry. Dis 'n sulke swart goed. Mens koop dit in sulke 4 kg sakkies. Dan sit jy hier binne in so 4 of 5. Onderom sit jy 'n stukkie blits, sit hom op die twee stene en steek jy hom rand. En wanneer daai donkie drol lekker wit is, laat hulle nie meer swart is nie, laat dit kool is, dan vat jy hierdie dingetjie. Dan sit jy hom in jou rookkas op twee steentjies of dit 'n koeldrankkas is. Ek het sommer 'n instal kabinet gebruik vroeër jare, kantoorkabinet. Sit jy twee stene onder aan hom, sit jy hierdie blik met die siffie bo-op, en dan vat jy wood chips, nie saafsels nie, ook nie skaafsels nie. Wood chips lyk so. Dis eikhout chips, dis sulke vlokkies, lyk daar waar die mense hout gekap het op die houthoop. Kameelboom splinters daar van die houthoop af werk net so lekker, maar nie fyn goed nie, anders smoor jou kole dood. So, dan vat ek van hierdie eikhout chips, ek koop dit by Freddy Heers of Crown Mills of by Deli of by Exum, as baie ons wat hulle aanhou. Dan gooi jy hierdie blik gelykvol met daai vier donkie drolle daaronder in wat wit warm is. Hy maak nie daai kas warm dat jou vleis se vet smelt nie. Al wat ek doen, dan vat ek hierdie ding met die kole in, met die chips en ek sit hom vir my rookkas. Hierdie is nou 'n rookkas wat elemente in het wat nie meer werk nie. So met ander woorde, ek gebruik dan nou net my charcoal chimney starter met wood chips. Maak ek die kas toe, maak ek hom hier onder oop baie klein, laat hy nie groot trek het nie, en dan sal daai blik sal nou vir 12 ure lank, tussen 8 en 12 ure lank sal hy rook en smeel, en al wat van daai hele blik se saagsels aan die einde van die dag oorbly, is daai bietjie wat daar lê. Dis wat oorbly van 750 gram Rie Koffie wood chips. As jy warm wil rook, dan speel al hierdie McGaffertjies en gadgets en goed wat ons het om die hitte te probeer terughou, speel dan glad nie 'n rol nie. Jy kan vuur maak in 'n dronk tot jy genoeg kool het, dan vat jy 'n graaf, dan gooi jy 'n met 'n graaf 2 grawe kool in 'n bak. Ek vat sommer 'n 5 liter oliekannetjie wat ons met hulle deesny, dan gooi jy 2 grawe olie 2 grawe kool in aan, jy sit hom onder jou kas en jy gooi hom toe met saagsels. Dan kan hierdie temperatuur binnekant tot op 60 of 70 grade gaan, dan rook jy jou wors gaar. Nou dis vir kassler chops, dis vir hoender, al daai goed wat gaar gerook word. 'n Salami, 'n smokie en rookvleis word nie gaar gerook nie. Hy moet so koud as moontlik gerook word. Hy het 'n preserveermiddel in, nitrate en nitrites wat natuurlik sorg dat hy gaar word daarvan. So met ander woorde, alle rookvleise, so gerookte salami, rookvleis, bacon, smokies, cabanossies, dis goed wat 'n mens koud eet, wat nie gaar gemaak word nie, en sy raklewe of sy leeftyd is natuurlik 20 keer langer as enige warm gerookte produk. So lyk hy, en dis hoe ons hom maak. As jy sukkel, kyk maar daar by Facebook, by die resepteblad. Ek gaan probeer in die toekoms om vir julle te wys hoe bou ons 'n warm roker. So, sien julle by die volgende video.